Lux Mundi 40 FM. Welkom weer bij Lux Mundi 40 FM, Lux Mundi se eie luisterprogram. Jy sal onthou dat ons laas week gepraat het oor die 40 dae projek. En Dominee Frikkie Kutsie en Riana Venter het vertel oor wat die doel van die projek is en hoe dit werk. Hierdie keer bring Riana ons op die hoogte van hoe sake vorder. En nie, ons is so opgewonde, daar het so baie mense al ingeskakel by die veldtog en die dinge is nou goed aan die gang. As jy nou nog steeds nie ingeskakel het nie en jy sit nou vanoggend hier, dan wil ek jou vra, asseblief gaan buite, dis nog nie te laat nie, gaan kry jou boekie en kom wees deel van hierdie fantastiese veldtog. Ek wil julle sommer gaga ook vertel hoe dit nou daar by ons huis gewerk het. Die kinders het laas Sondag by die huis gekom, vreeslik opgewonde met hulle disipelkaarte en die plakkertjies en stikkertjies wat hulle gaan plak. So dit is, ek dink die grootste opgewondenheid in ons huis is om die stikker te plak elke dag. Wat ons nou byvoorbeeld doen, ek vind dat die een van my dogters hou nie daarvan om alles so te bespreek as ons as gesin dit nou saam doen nie. So ons sal byvoorbeeld een aand saam sit en dan sal elkeen op hulle eie dit doen en jy gee nie terugvoer vir mekaar nie, elkeen beoefen sy lectio divina, as ek dit nou so kan sê. En dan ander aande, dan doen ons dit weer saam en dan deel ons dit met mekaar. So kry jou ritme, kry die manier hoe dit vir julle werk en doen dit net. Maar nou dat u baie inligting oor die veldtog gekry het, is daar sekere vrae wat opgeduik het. Ja, kom ons gesels net gou met mekaar en ons hoor net 'n paar vrae wat ons daar kan help in hierdie veldtog. Is jy al saam regtig opgewonde oor die veldtog wat verlede week begin het? Beleef jy daai opgewondenheid in jou hart? Is jy besig om jou in te stel op die frekwensie van die Gees om regtig die Here sy stem te hoor en het jy ingeskakel by 'n goeie groep om saam met medegelowiges hierdie opwindende reis mee te maak en mekaar te help om regtig te lewe soos Jesus leef. En sê vir my 'n bietjie hoe vorder jy met daai inoefen van die ou luistertegniek, die Lectio Divina, om regtig stil te raak by die Here en met jou hart te luister na sy stem. En dan met die disipelskapkaart, die hoofgedagte, wat is dit wat jy hoor wat die Here die week vir jou sê, en skryf dit op. Moenie dink jy gaan dit onthou nie, jy gaan dalk ergens langs die veldtog vergeet, sodat jy aan die einde van die veldtog kan hoor wat het die Here elke week vir jou gesê. En dan het julle as gesinne begin saam gesels oor wat julle hoor wat die Here vir julle sê, want dit kan 'n baie geseënde gesprek ook in gesinne word. Nou ja, daar het jy dit. Dit was Dominee Frikkie Kutsie. En nou is dit Fluit Fluit, ons storie is uit. Volgende week kan u na nog nuus luister van Lux Mundi 40 FM.